Eerste skooldag van die jaar 1967. Hier is ek en Barry op die stoep en voor die braaiplek in Vlindersteeg 457. Ons middel van die jaar gaan ons oorgaan na Laerskool Linwood toe. Sussie Adie is nou gaan haar ook vir die eerste dag aan haar lewe skool toe. Sy is net 5 jaar oud en sy gaan ook saam met ons na Laerskool Menlo Park toe. Dit is hoekom sy nie regte skooldrag aan het nie. Al is sy klein en kort, het sy die huis regeer. Sy het niks nonsens van enige iemand gevat nie, want sy het geweet sy is totaal en al in beheer. Sy het gedoen net wat sy wil en hier trek sy vir Barry in sy ore en sy gesig en so het dit maar gegaan.